Goeiemôre broers en susters. Kom ons sing saam as intreelied Psalm 26. Ons gaan daarvan sing verse 1 en 5. Psalm 26 verse 1 en 5 so sittend saam. Ons hulp is in die naam van die Heere, wat die hemel en die aarde gemaakt het en trouw bly tot in ewigheid. Genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader en sy Seun Jesus Christus, deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Heere, kom ons prys sy naam en ons sing Psalm 146. Ons gaan daarvan sing verse 1, 3 en 5, Psalm 146. Dis die Heer wat aan die arme in sy druk laat reg geskiet, wat uit liefde ryke erbarme, hongerige spyse bied, wat gevangenes vryheid skenk en in hul smart hul gedenk. Psalm 146 verse 1, 3 en 5. Kom ons bely nou saam ons geloof en ons doen het vanoggend aan die hand van die geloofsbelydenis van Hosea. En ons sê gelowig in ons harte saam. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge. En in een Here Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, voor al die eeuwe uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het, uit terwille van ons, mense, en ons saligheid uit die hemel neergedaal, en het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria vlees geword, hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig, hy het gelei en is begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan en hy het na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige, algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Kom ons luister nou na die wet van die Here, soos het vir ons opgeteken is in Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Heere jou God wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarboe, of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Heere jou God, is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou, ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag jy geen werk doen nie, nie jy, of jou seun, of jou dochter, of jou man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Heere het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Heere dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder,
dan zal je lang blijven wonen in die land waar die Heere jou God voor jou gee. Je mag niet moord plegen, nie, je mag niet echtbreek plegen, je mag niet steel, nie, je mag niet vals getuienis tegen een ander gee, nie, je mag niet iemand anders sy huis begeer, nie, je mag niet zijn vrouw begeer, nie, ook niet een slaaf of slavin, een bees of een donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Ons antwoord nou, wie weet van die Here, en ons sing saam Psalm 38, ons gaan daarvan sing verse 1 en 17, Psalm 38 verse 1 en 17, waarna ons saam bid. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, als ons vanochtend so saam is, op hierdie feestdag, een feestdag wat aan u toegewy is, dan wil ons die loof, ons wil die prijs, ons wil die dank vir die genade, die genade dat u ons als gemeente bij mekaar gebring het, ons als gemeente saamgebind het, maar dat u nog steeds door al die jare die gemeente in stand hou. Dat u vir 62 jaar al hierso in hierdie gemeente u woord laat verkondig, u lig laat skyn. O Here, dit is een gedachte wat van ons amper te groot is, te hoog is, iets wat ons nie kan verstaan nie, dat u bemoeienis maak met ons wat nie te gesondaar mense is, maar dat u ons gebruik, dat u ons toerus met die woord, dat ons u lof kan verkondig, wil u gee dat ons gehoorsaam sal wees, dat ons sal luister na u roepstem, dat ons werkelijk ligte sal wees, wat skyn in die duisternis. Ons wil u dank vir die gawes wat u vir ons gee, vir die seëninge wat u vir ons gee, dat ons die afgelopen dag of wat wonderlike reëns gehad het, waardeur ons kan sien dat u steeds u skepping onderhou. Heer, ons wil u ewig daarvoor prys, want ons weet daar's niks wat die mens kan doen, wat reën kan skep nie, dit is slegs 'n gawe vanuit u hand. Ons bid o Heere, dat u daar waar dit ook nog nodig is, dat u daar uitkoms sal gee, maar dat dit so sal wees, dat u die eer daarvoor sal ontvang, dat dit nie slim praatjies van mense is, wat die eer van u sal ontroof nie, maar dat het werkelijk u eer sal wees, en u glorie sal wees, wat verkondig word. Heer, as ons vanochtend so by mekaar is, dan kan ons u net dank vir die genade, dat ons hier so is om die bittere dood van die Seun Jesus Christus weer te herdenk. Die bittere dood, maar die dood waardeur daar vir ons lewe gekom het. Wil u gee dat ons dit sal gebruik as drijfveer, as die rede vir ons om te leef volgens u woord, volgens u wil, want ons sal weet, dat ons aan u behoort, deur die bloed van die Seun. Ons bid vir hulle wat swaar kry, hulle wat beproef word, hulle wat siekte en hartseer en eensaamheid ervaar, dat u daar met hulle sal wees, dat u ook sal wees met hulle wat moet versorg, die families, eggenote, maar ook
met die medische personeel, dokters, verpleegsters. Geef dat hulle die medische wetenschap, wat de gave van het die hand is, dat hulle het so sal gebruik om die lof ook te verkondig. Ons bid vir die kerk, reg oor die wereld, wil ek gee dat ons sal aanhou stry, aanhou veg, sal sterk staan, sal volhard. Selfs al raak die omstandighede ook hoe moeilik en hoe duister, dat ons getrou sal wees aan u, want ons weet, o Here, dat u altyd getrou is, dat u steeds u verbond in stand hou. Die beloftes wat u met ons gemaak het. Wil ek gee dat ons u stem sal hoor, wanneer u met ons praat, dat ons sal luister na die roepstem van die Gees. Bid dit in Jesus Christus naam. Amen. Broers en susters, kom ons sing nou weer saam. Ons gaan sing Psalm 31, ons sing daarvan verse 12 en 17. Psalm 31 verse 12 en 17. Broers en susters, ons lees vanoggend saam vanuit Openbaring. Ons gaan lees Openbaring 2 vanaf vers 8 tot 11, die boodskap aan die gemeente in Smyrna. Openbaring 2 vanaf vers 8. Ek lees dit voor vanuit die 83-92 vertaling. Skrywe aan die leraar van die gemeente in Smyrna, so sê die eerste en die laaste, wat dood was en weer levend geword het, ek ken julle verdrukking en julle armoede, en toch is julle ryk. Ek weet ook van die kwaadstokerij van die mense wat daarop aanspraak maak dat hulle jode is, en dit nie is nie, maar tot die sinagoge van Satan behoort. Moenie bang wees vir wat julle alles gaan lei nie. Kyk, die duivel gaan party van julle in die dronk laat gooi, sodat julle in beproeving sal kom, en julle sal 10 dae lank swaar, baie swaar kry. Bly getrou tot die dood toe, en ek sal julle die lewe as kroon gee. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Die wat die oorwinning behaal, sal beslis nie dier die tweede dood getref word nie. Ons lees tot so ver. Ons fokus vers vanoggend, vers 9, ek ken julle verdrukking en julle armoede, en toch is julle ryk. Ek weet ook van die kwaadstokerij van die mense, wat daarop aanspraak maak, dat hulle jode is, en dit nie is nie, maar tot die sinagoge van die Satan behoort. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, soos ons laas week in die aand diens gesien het en ervaar het en gevoel het, gebeur het soms dat mense as gevolg van die beproeving, as gevolg van die verdrukking, as gevolg van die swaarkry wat hulle ervaar, dalk sou voel dat die Here van hulle vergeet het, dat die Here hulle een kant toe gestoot het, of dat die Here hulle selfs nie ken nie. En vanoggend sien ons uit die brief aan die gemeente in Smyrna, hoe die Here vir die gemeente sê, ek ken julle swaarkry, ek ken julle beproeving, en dit is ook so vir ons wat sy kinders is, die Here ken u, elkeen van u, elkeen van ons wat hier so is vanoggend, elkeen van ons stryd, elkeen van ons swaarkry en beproeving, wat het ook al mag wees, gesinsprobleme, probleme in die huwelik, finansiële swaarkry, geld wat druk, werk wat minder en minder word, spanning, omstandighede in die familie,
die werk, bekommernis oor geweld, oor misdaad, bekommernis oor hoe dinge in ons land loop, siekte, moedeloosheid, twyfel. En dan skryf die Here aan die gemeente in Smyrna, ek ken julle, ek ken julle swaar kry. Die gemeente in Smyrna, die stad Smyrna is in die noordwestelike deel van die Mediterreense see geleë gewees en is 'n gemeente wat waarskynlik op Paulus se derde sendingreis daar gestig is, ongeveer 53 tot 56 na Christus. Nou, omdat die stad so naby aan die see was, het dit veroorsaak dat daar as gevolg van die seebries wat ingekom het, die stad die heel jaar heerlik koel was. En daarom was dit ook so dat die stad perfek was, die ideale plek was vir sport om beoefend te word, vooral atletiek, vooral langafstand hardloop. Maar in Smyrna was daar twee probleme. Aan die een kant was daar die Jode, wat geheel en al gekant was teen die Christendom. En aan die ander kant was daar die Romeine, wat die heidense verering van die Romeinse keizer voorgestaan het. En daarom is die Jode, ag is die Christene deur hierdie twee groepe geweldig vervolg. Ons sien hoe dit ook beskryf word in Openbaring, hoe die Here Jesus sê, maar hy weet die kwaadpratery, die kwaadstokery teen die Christene, want dis presies wat die Jode gedoen het. Die Jode het gegaan na die Romeinse keizer toe en vertel hoe sleg is hierdie Christene. En dan wanneer die Christene vervolg is, vooral wanneer hulle op 'n brandstapel gesterf het, soos hulle predikant Polycarpus, dan was die Jode die eerstes wat die hout aangebring het. Hulle amper verlekker in die dood van die Christene. En tog sien ons dat hierdie dinge by die Here goed bekend is. Nog 'n deel van die vervolging wat die Christene ondergaan het, is dat hulle nie toegelaat is om deel te hê aan die ekonomiese handelinge van die stad nie. Met ander woorde, hulle het aan geweldige armoede gely. Hulle is totaal uitgesluit uit die ekonomie. Hulle is nie toegelaat om te werk of om geld te maak nie. Hulle is verdruk deur die heidene. Daar is teen hulle gelaster, daar's praatjies en verdagmakery teen hulle gestook en hulle was arm. Die feit van die saak is, Smyrna was in groot, groot verdrukking. En dan sê die Here, ek ken julle verdrukking, ek ken julle swaar kry, ek ken julle eie individuele stryd. Dis nie dat hy dit nie raak sien nie, dis nie dat hy nou maar kyk en dit nie verstaan nie. God sê, hy ken dit. Maar wees dit wat hierso aan die praat is, aan die woord is. Soos met al die briewe wat ons kry in die begin van Openbaring, word die brief aan elke gemeente geopen met Jesus Christus wat homself bekend stel. En hierso stel homself bekend as die begin en die einde, met ander woorde, hy wat alles omvat, hy wat alles bepaal, met ander woorde, dat alles binne sy raadsbestel, binne God se raadsbestel val, maar hy gaan nog verder as dit. Hy stel homself bekend as hy wat dood was en weer lewend geword het. Jesus Christus wat aan die woord is, hy wat die dood oorwin het, soos al die ander briewe aan die gemeentes in Klein-Asië, weerspieël Christus se bekendstelling, sy pragtige selfbenaming, 'n harmonie met die boodskap wat gebring word aan die gemeente. Hy sê, hy is die een wat getrou was tot in die dood, en hy is die een wat opgewek is uit die dood.
is hy wat vir die gemeente sê, wees getrou, volhard, hou aan om te hardloop. Het is hy wat sê, ek ken julle swaarkry. Dit wat mense nie verstaan nie, dit wat mense dalk nie sien nie, dit sien God, dit verstaan hy. Ja, die gemeente in Smyrna het verseker die wind van voor gehad, ons het dit al baie degelijk beskryf. En dan is het nog erger, in vers 10 word daar beskryf, dat het nog erger gaan word. Hulle gaan nog meer beproef word, die swaarkry gaan nog erger word. Maar, die Heere sê, hy sien ons, hy ken ons, en, dit gaan vir 10 dae lang duur, 'n tydjie, 'n kort tydjie. Maar wat amper vreemd op die oorval, is die woorde van vers 9, toch is julle ryk. Hoe vreemd klink het nie, gemeente wat vervolg word, wat arm gehou word, wat arm gedruk word, wat in tronke sit, wat beswadder word en ly. Hulle, van hulle word gesê, julle is ryk. Hoe kan dit dan so wees? Hoe kan iemand wat niks het nie, hoe kan hy ryk wees? Juist omdat die Here rykdom anders sien as mense. Mense sien rykdom in materiële goed, in besittings, in geld. Maar die Here sien het anders. Die Here sien rykdom buiten dit wat mense raak sien. Die Here sien rykdom in dit wat hulle deel het, buiten hierdie lewe. Hierdie lewe wat verbygaan. Hulle is ryk, omdat hulle die oorwinnaarskroon gaan kry, omdat hulle aan God behoort, omdat hulle gelowiges is, omdat hulle in 'n persoonlike verhouding met hom leef. Waar staan ons? Ons lewe ook in 'n deurmekaar tyd, in 'n deurmekaar land, ons word beproef met siekte, ons voel die gevolg van misdaad, elkeen van ons, selfs hier in ons eie gemeente, in hierdie eindste week, daar is krisisse in ons tyd, geweld, daar is stryd. En toch is ons nie arm nie, ons is ryk, want hier aan die nagmaalstafel vanoggend, word daar die rykdom aan ons weer verseker, een versekering van die rykdom in God. Dit is wat die nagmaal vir ons verseker, dat Christus in my plek die straf vir my sonde gedraai het, dat sy bloed gevloei het, sodat ek kan lewe, werklik lewe, dat Christus se liggaam gebreek is, dat sy bloed vergiet is, sodat ek heel kan wees, dat ek heel kan wees, ten spuite van 'n gebroke wêreld, ten spuite dat dinge skynbaar sinneloos is. Hierdie rykdom word deur God vir ons verseël hier aan die nagmaalstafel. En dit is waaroor dit gaan in hierdie gedeelte, rykdom in Christus, nie in aardse dinge nie, rykdom waarin ek deel kry deur die geloof wat die Here vir my gegee het. Want sonder geloof is daar nie rykdom nie. Ons kan soveel geld hê en besittings hê soos wat ons wil, sonder geloof in die Here is daar nie vir ons rykdom. Sonder geloof in die Here beteken die tafel van die Here vir ons absoluut niks. Deur die geloof in Christus word ek verseker deur die nagmaal dat hy my koning en my verlosser is. En dan moet ons vir onsself vra, leef ons vanuit ons armoede of leef ons vanuit die rykdom van God se genade? Hierdie gedagte van rykdom in die menslike oog teenoor armoede in die oog van God is iets wat verskeie kere na vore kom in die skrif. In 2 Korintiërs 6 skryf Paulus dat hulle behandel word as mense wat niks het nie en toch het hulle alles. Ons ken die verhaal wat vertel word in Lukas 12 van die ryk man wat alles ingesamel het, sy skure groter gebou het,
wat in sy aardse rijkdom wou leef en het geniet, maar is juist hy wat het dwaas genoem word, omdat hy sy rijkdom op die aarde, aardse skatte vergader, omdat hy nie rijk by God is nie. Maar is die wat hulle, die van hulle wat volhard in die Here, waar die oorwinnaarskroon sal ontvang. Hierdie oorwinnaarskroon is spesifiek die wat gegee, die prijs wat gegee is aan iemand by, wat gewen het by een atletiek bijeenkomst, juist daardie atletiek bijeenkomste waarvoor Smyrna so bekend word. En is een kroon wat onderskei word van die van een koning, dit is iets wat jy kry, omdat jy wedloop gehardloop het, omdat jy volhard het, en dat jy gewen het. Elkeen van ons is bezig om een wedloop te hardloop. Wedloop van volharding in die geloof. En daarom is het ook so goed dat ons vanochtend weer die nagmaal kan vier, want daardoor word ons versterk om te volhard in Godse rijkdom, zodat ons bij die wenstreep kan kom. Want ons kan verseker die oorwinnaarskroon verwag, want is reeds vir ons verwerf. En Christus sy sterwe aan die kruis, maar sy opstanding uit die dood, is daar die oorwinnaarskroon reeds verwerf. Maar is juist vanuit hierdie rijkdom en hierdie oorwinning wat ons nou in hierdie tyd op aarde moet leef, moet stry, moet hardloop. Moet hardloop in die geloof. Broers en susters, ja, het is swaar, ons lewe in beproeving, ons ken het so goed. Ons ken swaar kry so goed. Maar in God het ons rijkdom, een rijkdom waar ons allemaal aan deel het. En daarom sê die Here in vers 10, moenie bang wees nie, vrees niks. Die ouer vertaling vertaal dit, moet in geen opsig bang wees nie. Jy is rijk in God, moenie vrees nie. Die Here sê ons moet getrou bly tot in die dood. Eintlik nog een bietjie sterker, eintlik gaan het verder. Wanneer die Here sê, bly getrou tot die doop, moet ons het eintlik verstaan, ons moet getrou bly, selfs al kan dit ons lewens kos. Het is absolute volharding wat gevra word van Godse kinders. Beteken, dat in spuite van die omstandighede daar buiten, dat ons die regte pad sal bly stap, eintlik nie stap nie, sal hardloop. Selfs al sê en doen die mense om ons ook wat. Mag het so wees dat ons vanoggend versterk word om die oë op Christus gevestig te hou in ons wedloop. Dat ons nie sal vasval in ons eie ek, in die armoede van die wêreld waarin ons leef, die wêreld van die omstandighede om ons nie. Maar dat ons rijkdom in Christus sal raak sien, dat ons het in die geloof sal omhels. Mag ons in die tafel van die Here weggaan en leef van die rijkdom wat hy vir ons hier verseker het. Amen. Ons gaan nou oor na die bediening van die vier van die heilige nagmaal. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, luister na die instellingswoorde van die heilige nagmaal van ons Here Jesus Christus, soos Paulus dit beskryf. Ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelever het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my lichaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hier die beker is die Nieuwe Testament in my bloed, doen dit so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op onwaardige wijse hierdie brood eet of hierdie beker drink, sal skuldig wees aan die lichaam en bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en hy die beker drink.
Om die nagmaal reg en troosryk te vier, is het vir ons nodig om onszelf vooraf reg te onderzoek en dit tot sy gedagtenis te gebruik. Die ware selfonderzoek bevat hierdie drie hoofpunte. Ons moet nadink oor ons sonde en vervloeking en ons met diepe berou hieroor voor God verootmoedig. Ons moet die vaste belofte van God glo dat al ons sondes alleen op grond van die soenverdienste van Christus vergewe is en dat sy volkome geregtigheid ons toegereken en geskenk is. Ons moet die oprechte begeerte hê om met ons hele leven dank aan God te bewys, opreg voor hom te wandel en in ware liefde en eensgesindheid met ons naaste te lewe. Wie so gesind is, wil God in die genade aanneem en in die seëninge van die nagmaal laat deel. Maar hulle wat hardnekkig en sonder berou God se gebod oortree, eet en drink 'n oordeel oor hulle self. Daarom verkondig ons aan alle afgodsdienaars, tovenaars en waarsyers en die wat in hulle glo, Gods lasteraars en skeermakers in kerk en staat, myn ediges en gehoorsames, moordenaars en toesoekers, egbrekers, koereerders, dronkaards, diewe, onwettige winsmakers, rowers, dobbelaars en gierigaards, om nie na die nagmaal van die Here te kom nie. Want niemand wat liefdeloos en aanstootlik lewe, het deel aan die ryk van Christus nie. Toch kom ons nie na die nagmaal van die Here, omdat ons onsself sondeloos en volmaak ag nie. Inteendeel, ons kom juis omdat ons ons lewe buiten onsself in Christus soek. Daarmee erken ons dat ons van nature deur die sonde dood is. Ons het inderdaad nog baie gebreke, gebrek aan geloof, aan ywer in God se diens, aan liefde tot God en ons naaste. Ons het echter deur die genade van die Heilige Gees van harte berou oor ons sondes en begeer opreg om volgens al die gebooie van God te lewe. Daarom kan ons seker wees dat God ons in genade aanneem en waardig maak om deel te hê aan die hemelse spys en drank. Die Here leer ons die doel van die nagmaal wanneer hy sê, doen dit tot my gedagtenis. Om dit te doen, moet ons opreg glo dat hy deur die Vader na hierdie wêreld gestuur is, dat hy ware mens geword het en as sondelose lam die toren van God gedurende sy hele lewe op aarde vir ons gedraai het. Hy het met volmaakte gehoorsaamheid God se wet vir ons vervul. Hy het ons smaad gedra sodat ons nooit weer tot skande sou word nie. Hy is onskuldig ter dood veroordeel sodat ons voor die gerig van God vrygespreek kan word. Hy is aan die kruis gespyker om die skuldbrief van ons sondes daaraan vast te naal. So het hy ons vervloeking op hom geneem om ons met sy seën te vervul. Hy het helse pyn en smart en bange godverlatenheid gelei, toe hy uitgeroep het, my God, waarom het u my verlaat, sodat ons nooit meer deur God verlaat sou word nie. Eindelik het hy met sy dood en bloedstorting die ewige genade verbond bekragtig met die woorde, dit is volbring. Wanneer ons so aan hom dink, word die tekens van brood en wyn telkens weer 'n versekering, dat hy hom in ons plek oorgegee het, en dat hy ons so verseker met sy liggaam en bloed voed, as wat ons die brood en wyn eet en drink. So wil die lewende Christus deur sy gees ons van sy liefde verseker en ons tot die vaste wete bring dat ons ook tot hierdie genade verbond behoort. Elke maal as ons nagmaal vier, verkondig ons sy dood tot hy kom. Daarom dat die fees van die nagmaal ons ook met groot verlange uitsien na die bruilofsmaal van die lam. So leer die nagmaal ons om die enige kruisoffer van ons Here Jesus Christus as die enigste grondslag van ons saligheid in die geloof te omhels. Daar is sy liggaam gebreek en sy bloed vergiet tot 'n volkome versoening van al ons sondes en het hy vir ons die ware voedsel en drank van die ewige lewe geword. Deur sy dood het hy ook vir ons die lewendmakende gees verwerf wat ons aan Christus in ware gemeenskap verbind en in al sy rykdomme laat deel.
Diezelfde geest bindt ons ook als leden van één lichaam in ware liefde saam. Omdat ons allemaal aan die één brood deel het, is ons allemaal één lichaam. Daarom moet ons allemaal wat deur die geloof in Christus ingelijf is, hier die eenheid en liefde met woord en daad teenoor allemaal, teenoor mekaar bewys. Mag God deur sy gees ons daartoe help. Amen. Laat ons nou onszelf eerst voor God verootmoedig en om gelovig om sy genade aanroep. Ons barmhartige God en Vader, ons dank je dat die troostrijke gebeurtenis van die Seun, Jezus Christus, sy bittere dood mag gedenk. Ons bid u, gee deur die Heilige Gees opregte vertrouwen in ons hart, om ons al meer aan die Seun oor te gee, zodat ons met hom die hemelse brood verkoek word, en niet meer in ons sondes nie, maar in hom mag leven. Verzeker ons, dat u ons genadige Vader is, en dat ons die kinders en erf, en ons die kinders en erfgename. Help ons om onszelf te verloon, ons heiland te belei, en met verlangen te wachten op sy terugkomst, wanneer hij ons in eeuwigheid tot hom sal neem. Verhoor ons, o God, en barmhartige Vader, om Jezus ontwil. Amen. Kom ons sing nou Psalm 23 vers 3, terwijl ons die tafel gereed maak. Verhef die harte tot Jezus Christus, ons voorspraak aan die rechterhand van die hemelse Vader, en wees verseker dat die Heilige Gees u net so seker met Jezus' lichaam en bloed versterk, as wat u die tekens van brood en wijn tot sy gedachtenis ontvang. Daarmee word u uitgenooi om te kom aansit aan die tafel van die Here. Op pad naar die tafel sing ons Psalm 118 vers 1. Die brood wat ons breek, is ons gemeenskap met die lichaam van Christus. Neem, eet, gedenk en glo dat die lichaam van ons Here Jezus gebreek is tot de volkome versoening van al ons sondes. Die beker van danksegging wat ons met danksegging seën, is ons gemeenskap met die bloed van Christus. Neem, drink allemaal daaruit, gedenk en glo, dat die kostbare bloed van ons Here Jezus vergiet is, tot de volkome versoening van al ons sondes. Wie zal ons glo as ons hiervan vertel? Wie zal die mag van die Here hierin kan raak sien? Die dienaar was soos 'n loot voor die Here wat voor die Here uitspreid, soos 'n plant wat wortel skiet in droë grond. Hy het nie skoonheid of pracht gehad dat ons na hom sou kyk nie, nie die voorkoms dat ons van hom sou hou nie. Hy was veracht en deur die mense verstoot, 'n man wat lyding en pyn geken het. Iemand vir wie die mense die gesig wegdraai. Hy was verag en ons het hom nie gereken nie. Toch het hy ons leiding op hom geneem, ons siektes het hy gedra, maar ons het hom beskou as een wat gestraf word, wat deur God geslaan en gepynig word. Oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring, was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Kom ons sing nou aan tafel, Psalm 118 vers 2,
en ons terug beweeg naar die banke vers 3. Daar is nou weer geleentheid om te kom aansit aan die tafel van die Here. Op pad sing ons verse 4. Ja, sing ons vers 4. Die brood wat ons breek, is ons gemeenskap met die lichaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet, gedenk en glo dat die kostbare lichaam van ons Here Jesus gebreek is tot de volkome versoening van al ons sondes. Die beker van danksegging wat ons met danksegging seën, is ons gemeenskap met die bloed van Christus. Neem, drink allemaal daaruit, gedenk en glo dat ons Here Jesus een kostbare bloed vergiet is tot de volkome versoening van al ons sondes. Hier is my dienaar, ek stel hom aan, ek het hom uitverkies, hy geniet my guns, ek laat my gees op hom kom, hy sal my wil aan die nasies bekend maak, hy sal nie roep nie, hy sal nie hard skree nie, hy sal nie sy stem op straat laat hoor nie, knakte riet sal hy nie afbreek nie, een lamp het wat dof word sal hy nie uitdoof nie, hy sal my wil bekend maak soos dit is, selfs sal hy ook nie uitgedoof of geknak word nie, totdat hy my wil op aarde gevestig het, die eilande wag op wat hy hulle sal leer, so sê God die Here, hy wat die hemelkoepel geskep en dit oopgespan het, hy wat die aarde gevorm het en alles wat dit oplever, hy wat aan al die mense op die aarde asem gee, die lewe aan alles wat op die aarde beweeg. Ek is die Here, omdat ek getrou is aan my verbond, het ek jou geroep, ek hou jou vas, ek beskerm jou, en ek maak jou my verbond, en ek maak jou my verbond met my volk, my lig vir die nasies. Jy sal blindes laat sien, jy sal gevangenes uit die tronk bevry, wie in donkerte in die gevangenes sit, sal jy laat uitgaan. Ek is die Here, dit is my naam, die eer wat my toekom, gee ek aan geen ander nie, die lof wat my toekom, gee ek nie aan gesneede beelde nie. Wat ek vroeger aangekondig het, het plaasgevind, ek kondig nuwe dinge aan, voor dit begin gebeur, laat ek julle al daarvan hoor. Kom ons sing nou weer aan tafel, Psalm 118 vers 5 en as ons terug beweeg vers 6. Geliefdes, omdat die Here ons met die hemelse brood verkoek het, laat ons allemaal saam in dankbaarheid sy naam loof en prys met die woorde: loof die Here o my siel en alles wat binnen in my is, sy heilige naam. Loof die Here o my siel en vergeet geen een van sy weldade nie, wat al jou ongeregtigheid vergewe, wat al jou krankhede genees, wat jou lewe verlos van die verderf, wat jou kroon met goedertierenheid en barmhartighede. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en groot van goedertierenheid, want so hoog as die hemel is bo die aarde, so geweldig is sy goedertierenheid oor die wat hom vrees, so ver as die ooste verwyderd is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons. Soos 'n vader om ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. Hy het selfs sy eie seun nie gespaar nie, maar hom vir ons allemaal oorgegee, en ons alles genadiglik met hom geskenk. Daarom sal ons mond en hart die lof van die Here verkondig, van nou af tot in ewigheid.
Amen. Kom ons dank die Heere saam. Ons barmhartige God en Hemelse Vader, ons dank en ons loof U, dat U die heerlijke beloftes van die Evangelie met hierdie nagmaal aan ons bekrachtig. Ons dank U dat U die enige gebore Seun geskenk het as middelaar en offer vir ons sondes. Ons dank U vir die ware geloof waardeel ons deurkry aan die offer van die Seun. Ons bid U, laat deur die werking van die Heilige Gees die verkondiging van die dood van ons Here ons daagliks laat groei in die geloof en in die heerlike gemeenskap met Christus om sy naam ontvul. Amen. Broeders en susters, daar is nou geleentheid vir die diens van barmhartigheid. Broers en susters, vir dit wat die Here vir ons gedoen het, vir dit wat die Here vir ons gegee het, kom ons loof hom. Kom ons sing weer Psalm 146. Ons sing daarvan verse 6 en 8. Dis die God der leermagte, troue bondsgod van weleer, God van wordende geslagte tot in ewigheid die Heer. Sion sing die God ter eer, prys sy grootheid, loof die Heer. Psalm 146 verse 6 en 8. Ontvang nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.